As jy nou so praat van hoe jy nou daai sport bereik het, ek dink nou aan my eie rugbyloopbaan. Ek nou... Het jy rugby gespeeld? Dat vergeet me dat vraag nog. Tot ons soldaten bij Klein Willem kom. Maar nou is ek in stand 6 in jede pre. En dat is niet een vreselijke rijkschool nie. Ons is... Jy weet, is nou maar so, mense wat van die platteland af so toe getrek het. En toe ons nou in stand 6 nou moet begin rugby speel, toe nou jou eerste game met Toks. En ons speel toe tegen Paul Roos, nou hulle word met Toks gebore. Dus blijkbaar gewoonlijk een moeilijke geboorte, maar dit is soos wat hulle nou maar, nou kom... Kind kom eerst uit en dan kom je speel. Ja. As die gynaecoloog sê, as hy net kan die Toks uitkry dan. Maar nou kom ons... Naast Boeta is die schoenen eerste geboren. Nou kom ons met... daar is so JP de Pre-bus. Jy het ook heel waarschijnlijk met hulle gereid. Dat is een klip waar de houtbankies waarmee ons nou rijden, daar van Perro af naar Stellenbosch toe. Ons spelen nogal een wegwedstrijd ook. De eerste keer met Toks, maar nou, als jij bij je malen komt en sê jy wil Toks hê, en staan 6, en jy kan nie bewys dat jy gaan, definitief eerste span speel en of krijgen week ook uitloop nie, dan krijg je nie Toks nie. So nou die helfte van die mannen wat toen nou daar aankom, toen ons nou afklom van die bus af. Kijk, ons is nou onder wat 14C. Ik nou nooit hoor. Ja, maar naar grootschool is dat goed hoor. Ja, ja. En ons het 2 girls gehad wat netbal speel wat ook in ons span was, want ons kon nie vol. Maar nou klim die mannen af, nou sê so 6 van die mannen het hulle sisters se hockeytoks aan, jy weet. En hulle voetes was anders te gebouw, jy weet, so dit is nou, daar mannen se toks drikkelen en dan die andere mannen het hulle broerse toks aan, wat nou al baie groter is. Nou staan ons daar rond en hier so staan die klomp mannen teen wie ons moet speel. Maar ons weet nie, dit is hulle nie, want hulle is nou baie groter as ons, nie. En ons onderwijzer is omtrent so groot soos hulle. Nou vra hy vir hulle, waar moet ons speel die onder 14's? Hulle sê nie, hulle is die onder 14's. Hulle speel teen ons. En die onderwijzer is Norman Kitley. Hy was... en hy sien toe duidelik, hier het hy een span krijg nou nodig om die klomp mannen op. En hy bring ons groepie so by mekaar. Hy sê, mannen, ek wil net vir julle sê, dat julle is soos wille honde. Soos wille honde, wille honde, wille honde, wille honde, wille honde. Want wie ons staan en spring nou, die helfte is uit hulle toks uit, soos wat hulle nou op. Met die opdraafslag, toe staan er nog omtrent 6 toks op die kant daar. So die mannen uit hulle toks uit daar. Maar die, ek dink het was 98-0 halftyd. Toe staan hy ons kaptein achter die pale. Toe weet ons, jy weet sy rugbyloopbaan is dan weer. Maar ons kon toen niet inhalen op die... Ja, kaptein praatje, je liggen helpen.